Die Rocky Bay Ski Bootklub in Park Riney, Scottsboro is die tuisbasis van Sea Hunter Deep Sea Charters wat sedert 2006 diepsee visvangavonture aanbied. Sea Hunter doen enige tipe visvang en is toegerus om roof, snavelvis soos marlyn en haie te vang. Hulle maak voorsiening vir individue of groepe. Dis natuurlik ideaal vir spanbou en ook vir besighede wat kliënte wil trakteer. Jy sal net tevrede kan huis toe gaan na Sea Hunter se ekskursie. Hulle ry die ekstra seemyl en doen spesiale moeite om kliënte by daai uitsoek roofvis te kry. Sea Hunter Deep Sea Charters het 'n perfekte veiligheidsrekord omdat hulle hulle storie ken. Alle veiligheidsaspekte word altyd nagekom. En al is jy nie 'n krangige visserman nie, sal hulle jou gou touwys maak en bystaan om daai groote in te trek. Sea Hunter Deep Sea Charters, persoonlike diens vir die beste wat die see kan bied.